Voorbeeld van 'n versadigde organiese verbinding is, die korrekte antwoord is 2-chloropropaan. Eerstens etyn. Daar sien jy die trippelbinding. Algemene formule vir alkyne is CnH2n-2. Onthou, alkane, alkene, alkyne. Plus 2, niks, min 2. So in hierdie geval C2H, 2 maal 2 is 4, minus 2 is 2. C2H2. Dit is 'n onversadigde koolwaterstof. Koolwaterstof, want dit bestaan slegs uit koolstofatome en waterstofatome, en dit is onversadig, want tussen die koolstowwe is daar of 'n dubbelbinding of in hierdie geval 'n trippelbinding. Volgende, propeen. So die dubbelbinding is daar. Ons algemene formule is CnH2n. Onthou, plus 2, niks, min 2. Hierdie is die alkene. Daar's niks. So dit gaan wees C3H, 2 maal 3 is 6. Nes die struktuurformule vir ons wys. Ons begin te nommer 1, 2, 3. Streng tegnies, prop 1, 1, maar wat sê IUPAC? Omdat daar nie iets is soos prop 2, 1 nie, by die alkene, gaan ons met ander woorde slegs daarna verwys as propeen. En dit is weer eens onversadig. Hoekom? Want tussen die twee koolstofatome is daar 'n dubbelbinding. En as dit 'n dubbelbinding of 'n trippelbinding tussen koolstofatome is, dan is dit onversadig. Volgende, but 2, 1. 1, 2, 3, 4. Ons dubbelbinding is op die tweede koolstof. Dit is 'n onversadigde koolwaterstof. Nou, belangrik, hier moet ons wel sê but 2, 1, want as die dubbelbinding op die eerste koolstof was, dan was dit but 1, 1. Daar bestaan wel nie iets soos but 3, 1 nie, want sodra ons dit doen, dan is ons weer terug by but 1, 1. Nou, net interessantheidshalwe, A, B en C, etyn, propeen en but 2, 1, is al drie koolwaterstowwe, want hulle bestaan uitsluitlik uit koolstof en waterstofatome. D is wel 'n organiese verbinding, maar aangesien dit 'n klooratoom bevat, is dit nie 'n koolwaterstof nie. Daar sien jy die struktuurformule van 2-chloropropaan, 1, 2, 3. Daar is 'n klooratoom op die tweede koolstof en nou moet ons bepaal versadig of onversadig. Waarna kyk ons? Ons kyk uitsluitlik na die bindings tussen twee koolstowwe. Daardie is 'n enkelbinding en daardie is 'n enkelbinding. Daar is geen dubbelbindings nie, daar is geen trippelbindings nie. So hierdie organiese verbinding is wel versadig.